Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand. My naam is Dion Loos en hierdie is Straatwys. Nou, daar is 'n aanhaling van Dr. Brené Brown wat ek vandag saam met jou so 'n bietjie wil oopbreek. Nou, sy doen baie werk oor autentiekheid en oor vulnerability, né, kwesbaarheid. Sy sê personal growth starts with the courage to face the truth of who we are rather than who we think we should be. En weet jy, hoe langer ek met mense werk en hoe eerliker ek is oor my eie lewe, hoe meer besef ek ons grootste struikelblok is nie wie ons is nie, dis die beeld van wie ons dink ons moet wees. Daardie ideale mens in ons kop, né, daardie perfekte weergawe wat nooit foute maak nie. Daardie sterk, kalm, onkreukbare mens wat nooit struikel nie en wat natuurlik ook glad nie bestaan nie. Ons sweet en ons worstel om by daardie ideaal uit te kom en elke keer wanneer ons dit nie haal nie, dan kastei ons onsself tot in ons siele toe. Maar ware groei begin nie daar nie. Dit begin waar jy uiteindelik ophou om vir jouself te jok. Waar jy sit met jou eie waarheid sonder die maskers, sonder die skyn, sonder die moet-wees prentjie. Dis daardie oomblik wanneer jy uiteindelik kan sê, Here, hier is ek. Nie die weergawe wat ek vir die wêreld wys nie, nie die droomweergawe wat ek probeer wees nie, maar ek soos ek is. En dan gebeur iets heiligs, iets wat die ou wyses, die sielkundiges in die Bybel al eeuwe lank bevestig. Wanneer jy jouself sien, kan God jou vorm. Psalm 139 sê, Here, deurgrond my hart en sien my gedagtes. Dit sê nie, Here, kyk die blink weergawe van my wat ek probeer wees nie. Nee, die regte ene. In moderne taal sou mense sê, autentiekheid is die deur na heling. Die boeddhiste sê dit en noem dit, sien dinge soos dit is. Sielkundiges noem dit radikale selfeerlikheid. En die spirituele meesters noem dit ontwaking. En die Bybel noem dit eenvoudig die waarheid wat jou vry maak. Maar ek weet, die waarheid van wie ek en jy is soms skrikwekkend, want daar is wonde, daar is vrese, daar is mislukkings, teleurstellings, begeertes, skaduwees en skuldgevoelens. Maar daar is ook 'n skoonheid daar binne. Daar is 'n karakter, daar is potensiaal, daar is 'n God in jou gedeelte. Ons dink soms God werk net met die beste weergawe van ons, maar hy werk altyd met die eerlike weergawe. God begin by die rou grond, nie die geverfde oppervlakte nie. So wat as jy vandag net stil raak en hierdie vraag vir jouself vra? Is ek besig om myself te groei of is ek besig om 'n beeld te onderhou? Want daar is 'n groot verskil. Wanneer jy die moed het om jouself eerlik te sien, breek iets in jou oop. Jy begin sagter wees met jouself, meer liefdevol teenoor ander mense, minder veroordelend, meer teenwoordig en meer mens. En weet jy wat is die wonderlikste daarvan? God kan 'n eerlike hart lei. Hy kan 'n rou hart genees. Hy kan 'n oop hart vul. Maar hy kan niks doen met die maskers nie. So hier is my straatwys vir vandag. Sit die moet-wees prentjie neer. Wees eerlik oor wie jy is en laat God jou groei van daar af, van die waarheid af, nie die illusie nie. Want dis waar ware groei begin, nie by die mens wat jy probeer wees nie, maar die mens wat God reeds raak sien. So tot ons weer saam stap, ek hoop jy het 'n wonderlike dag en mooi loop.